So op die oppervlak het ek al hierdie Christelike deugde. Ek lyk liefdevol en ek lyk vreugdevol. En ek lyk so bietjie Christelik. Nou oké. Ek lyk op die oppervlak Christelik, maar innerlik is ek eintlik leeg. Innerlik is ek kwaad. Innerlik stoei ek met 'n klomp goed en hier binnekant in my is daar 'n afgestomptheid en 'n doodsheid. Ek is nie besig met 'n rollespel nie. Hierdie verandering verander my hele wese. Dis 'n diepgaande verandering wat in my plaasvind. Dis nie net iets wat ek as 'n vertoning doen nie. Dis wie ek is. Dis nie 'n rollespel dat ek jou liefhet nie. Hier diep in my hart ontplof vir liefde vir jou. Want dis wie ek is. Dis wat die Gees my maak. Dis nie iets wat ek net dis soos 'n aangeleerde stukkie goeie gedrag nie. Dis wie ek is. Dis wat die Gees my maak. Hy verander my in my essensie van my menswees. As ek Jesus aanskou en ek bid en ek steek my hand op en ek aanbid hom en ek het hom voor oë en ek lees sy woord en ek dink daaroor en ek kom kerk toe en ek loof saam met die kinders van die Here en ek maak hom groot en ek het hom voor oë, dan kom die Heilige Gees en hy begin my verander en Jesus begin in my afsmeer, in my afsmeer.